Nou, wat is die doel dan van hierdie seun? En dan moet ek begin hier te sê, as ons gaan kyk na Genesis 12 vers 1 tot 3, dan roep God vir Abraham en hy seën hom. Maar dan sê hy, in jou sal al die volke, ek weet nie wat al die vertalings sê nie, maar as jy na die Hebreeus gaan kyk, dan beteken dit eintlik al die families sal geseën wees. En dit is my droom en my pyn partykeer ook. Maar my droom is dat alle families weer mekaar sal begin seën. Seën en vloeke volgens my bepaal mense se lewens. As jy gaan kyk, as ons verder na die Bybel gaan kyk, wat die Bybel sê, dan gaan ons dit ook sien. Maar die groot saak wat dit beïnvloed en waaroor hierdie kursus dan ook gaan is identiteit, lewensbestemming of rigting en doel in die lewe. Identiteit gaan oor wie is ek? Is ek geliefd? Is ek waardevol? Lewensbestemming weer gaan daaroor, wat is my doel op aarde? Hoekom is ek hier? En waarheen is my lewe op pad? Met ander woorde, woorde kan opbou of totaal afbreek. Woorde en optrede kan seën of vloek bring. Woorde kan opbouend wees of afbrekend wees. Dit kan positief wees of dit kan negatief wees. Dit kan 'n positiewe selfbeeld bring of dit kan 'n swak en 'n negatiewe selfbeeld in mense laat vorm. Dit kan die doel, die rigting, die lewensbestemming, die droom wat God in mense se lewens gebring het, daartoe hy gesê het in Psalm, ek het jou in die moederskoot aan mekaar geweef, daai droom van God kan of verwesenlik word, of ek kan 'n instrument wees, dat dit in 'n ander mense lewe misluk. Met ander woorde, ons woorde, ons optrede, bevestig twee sake, identiteit, lewensbestaan, lewensbestemming van mense. Nou kom ons by die punt van wat is hierdie identiteit? Identiteit is hoofsaaklik en het hoofsaaklik te doen met die persepsie wat mense of 'n persoon of hom of haarself het, die belewenis van waarde ten opsigte van myself. Het ek waarde? Wie is ek? Aan wie behoort ek? So die vraag is, as ek praat oor identiteit is, wie is ek en aan wie behoort ek? Dit kan wees, die identiteit kan gevorm word waar aardse paas en maas die kind laat behoort. Maar dit het ook 'n invloed op voel hulle, ervaar hulle, hulle behoort aan God. God is hulle Abba Vader. Hoor hulle die vaderhart van God of hoor hulle net pyn hier op aarde? So die primêre saak is ek waardevol? As ek oor identiteit moet opsom is, dis die persepsie wat ek van myself het. Wie is ek in my eie oë? Wie dink ek is ek in ander se oë? Wie dink ek of ervaar ek is ek in God se oë? Wie is ek as persoon en is ek geliefd? As ons gaan kyk na die tweede saak wat my woorde en optrede beïnvloed, dan is dit lewensbestaan of my lewensbestemming. Die Engelse praat baie keer van die woord destiny. Maar ek hou meer daarvan om te sê my doel op aarde. Jesus het baie keer in Johannes gesê, dit is waarvoor ek gestuur is. Dit is hoekom ek gekom het. Nou lewensbestaan en bestemming het te doen met die persoon se persepsie van sy of haar funksie en betekenis op aarde. Met ander woorde, die groot vraag is wat ek vir myself ook al baie keer in my lewe gevra het en dis hoekom ek my arms laat sak. Ek word so moedeloos baie keer vir myself is, hoekom is ek hier? Die primêre saak is, wat is die doel van my lewe hier op aarde? En baie van ons, baie mense, loop tot in, by hulle dood met hierdie vraag, omdat daar nie ouers is, 'n vaderfiguur, 'n moederfiguur was, om dit vas te lê nie. En hierdie, hoe dit gedoen word, en wanneer dit gedoen word, daaroor praat ons later of dalk eers in die kursus. So die opsomming hiervan is, waarheen is ek met my lewe op pad? Wat is die doel en plek, my doel en plek, in die lewe? Waarom is ek gebore? Het my lewe dan enige doel? Kan my lewe
enigszins vir ander mense iets beteken. Die levensbestemming sy uiteindelike vraag is, en die seën wat identiteit en levensbestemming beïnvloed, het uiteindelik te doen met die vraag wat ek sekerlik op my sterfbed gaan vra is, het ek genoeg lief gehad? Het ek genoeg gedien? Het ek voluit gelewe? Het my lewe waarde gehad?